Vandag gesels ons en kuier ons bietjie saam met Riza Fourie. Riza, vertel ons bietjie meer van jouself en hoe jy betrokke is hier by Jordania. Ek is die nuwe graad 1 juffrou daar in Juffrou Susan se plek. Ons het verhuis van Newcastle af. Het 3 kinders, een in graad 12, 'n dogter, 'n seun in graad 9 en enetjie in Jordania in graad 4. En ons is nog nie hier in Bethlehem. Dis ons eerste koue September. Of wat sal mens sê, Augustus, Julie, Ja. Augustus en September. En dit is regtig koud. Almal het ons gewaarsku, maar dis regtig koud. Ja. OK. Nee, pak gat. Daar is Riza, ons het so 10 maklike vrae bymekaar gestel wat jy so vinnig as moontlik kan antwoord en dan kyk ons hoe gaan dit. Okay. Daar is hy. Vraag 1. Blou of geel? Blou. Roetine of verandering? Roetine. Afrikaans of Engels? Afrikaans. Pizza of pasta? Pizza. Vakansieplek? Sjoe, by die see. Slange of spinnekoppe? Spinnekoppe. Draf of fietsry? Draf. Wat maak jou gelukkig? As die mense om my gelukkig is. Okay. Jou grootste vrees? Sjoe, ek weet nie. Ek dink nie regtig aan vrees nie. So dit is vir my moeilik hier om te beskryf. Ja. Nie die koue nie. Dalk. Ja. Frostbite. Na maandag weet ek ons kan dit doen. Ja. En dan, hoekom onderwys? As jy met kinders net normaalweg en natuurlik kan werk en dis vir jou lekker om met hulle te werk. Dit is nie vir my moeite nie. En die impak wat jy op kindertjies kan hê. Mense het daai liefde wat jy vir hulle kan gee onvoorwaardelik en hulle het jou onvoorwaardelik lief. Dis lekker. So ag, ja, ek dink is maar net, dis nog altyd ietsie wat mens wil doen, wat ek wou doen. Nie gedink het ek gaan doen nie, maar ek het dit daarop geëindig en dis vir my baie lekker. Okay, fantasties. Riza, baie dankie dat ons vandag saam met jou kon kuier en alle sterkte vir die res van die kwartaal. Dankie, Rudi. Graag wil ons net weer ons Borg WMF makelaars bedank wat hierdie episode moontlik gemaak het, vir alle huis, besigheid, boerdery en motorversekering. Skakel gerus vir Werner Maree by die nommer hieronder. Dan sien ons julle volgende week, dieselfde tyd, dieselfde plek, slegs hier by Tong in die Kies. Groete.